Julle raai wat? Dis julle favourite, Friskie Mariski en die wêreld raak mal. Onthou julle die saying, dagga is gagga, dwelms is soos skelms en meisies is gevaarlik? Wel, dit wil vir ons voorkom of ons minister van gesondheid dalk saamstem. Julle, so verlede week het ons minister van gesondheid, Aaron Motsoaledi, dink ek het ek reg uitgespreek, gesê dagga produkte in kos en in skoonheidgoeders is geban. So die van julle wat die saak al lank volg, sal kan onthou omtrent so, wat was dit? 4, 5 jaar terug het die government uiteindelik aangekondig dat dagga nie meer criminalized was nie. So aanvanklik het almal dit misverstaan. Almal het gedink, okay, cool, dagga is legal. Maar vir jare het ek al vir die mense gepreek. Sê dat dit legal is nie, dit is dat dit gedecriminalized is. So met ander woorde, as jy gevang was, sou jy nie soos 'n meth addict of 'n heroin addict in die tronk toegesluit word en nie die sleutels weggesmyt word nie. Nee, jou sentence sal bietjie ligter wees. Of dis wat ons gedink het. Toe kom ons chommie Aaron nou en hy het verlede week aangekondig in een of ander official papiere dat enige produkte, whether dit ingevoer is of hier gemaak is, kos, edibles, brownies, gummies, wat dagga, THC, wat is die ander een, CBD, sativa, indica, enig iets soos dit bevat, word as illegal beskou en jy kan nie net 'n fine kry nie, maar tronkstraf ook. En obviously is almal de moer in, veral hierdie boomrokertjies. I mean, waar de moer gaan hulle nou muffins eet wat jou al die pad maan toe stuur? Ek bedoel, hoe de fok moet hulle nou by Elon Musk se spaceship uitkom sonder 'n lekker space cake? Ek wonder net, is die departement van gesondheid die regte departement om hierdie dagga sake te hanteer? I mean, moet hulle nie fokus op TB of dalk nuwe AIDS medisyne te procure nadat Trump dit gestop het nie? Nou is hulle besig om te sê jy mag nie hemp, cannabis, CBD of wat ook al even in 'n roompie sit nie. Ietsie wat vir my interessant is, is net nou die dag het Cyril Ramaphosa of whoever gesê dat dagga of cannabis soos 'n economical hub in Suid-Afrika kan wees en dat hulle selfs wil kompeteer met die mense oor see. Ek weet nie hoe gaan ons kompeteer as ons nie eers 'n gummy mag maak nie. Of wat dink julle? Is julle? Wat dink julle hieroor? Dink julle hulle moet dagga ban? Wat dink julle gaan word vir die mense wat actually die parkiegras rook, die papegaaislaai rook, whatever? Dink julle dit moet ook geban word en dink julle die government is op hulle stukke? I mean, dink julle dit is nodig om edibles of produkte wat cannabis te bevat te ban? Ek dink hulle is bietjie dramaties. En laastens, dink julle nie dis verskriklik vreemd dat ietsie soos byvoorbeeld drank nie so sterk gereguleer word nie, waar ietsie byvoorbeeld soos cannabis wat skynbaar of wat mense sê natural is en geen neeweffekte is, geban moet word nie? Wat is julle opinie? Sê vir my bietjie onder. En ja, waar gaan jy nou jou space cake koop? Nuus in 'n nutshell met Friskie Mariski.